die rede hoekom ons die kerk verkoop, want julle kom net kerk toe wanneer julle lus het. R5000. Is die bot R5000? Ok, ek wil net vir julle sê die kerk is so tussen 50 en 70 miljoen rand werd. R4000. Ok. Dis hartseer dat ek hierdie goed vandag vir julle moet sê. Maar ek sien deesdae gehoorsame ouers en nie gehoorsame kinders. Ek sien oupas en oumas wat deur die kleinkinders gemanipuleer word. Ek sien kinders wat 'n tantrum gooi in die Afrikaans het 'n mooi woord, 'n vloermoer. Jy spat daar op die grond rond en dan mou nie as jy nie jou sin kry nie. En ek sien ouers wat net vrede wil hê en dan bly hulle maar stil en hulle gee vir hulle kinders hulle sin. Hierdie advertensieborde gaan vir 'n rukkie op die kerk bly en as mense vir jou vra hoekom wil julle die kerk verkoop, het die kerk nie meer geld nie, dan begin jy en dan sê jy hierdie vingertjie wys heel eerste na my toe. Ek is die persoon wat verantwoordelik is dat ons die kerk moet verkoop, want ek doen nie wat ek moet doen. En ons het aan die kerk kinders vir mekaar gesê, daar is drie goed wat ons moet doen. Een, ons moet die Here saam aanbid. Ons moet die Here loof en prys. Ek weet julle kinders is hoogs die hoenders in, want jy gaan na 'n sonnaarskoolklas toe en ons nie 'n plek wat jy lekker kan saam sing nie. So ons het nodig om die Here saam te loof en prys. Ons het nodig om dankbaar te wees en die Here te aanbid. En dis wat dit beteken. As ek die Here loof en prys, as ek na musiek luister, dan verander dit my en ek is op 'n beter plek. Die tweede is, ons het mekaar nodig. Jy weet hoe bly is jy om terug te wees by die skool. Jy weet hoe lekker dit is om maatjies te hê. Jy weet hoe lekker dit is om by jou koffievriende uit te kom, om saam te ontspan, om saam sport te doen. Jy weet hoe bad dit is dat jy nie nou meer kan deelneem aan sport. Ons is gemaak om daar te wees vir mekaar, maar ook om te sien as die ander seer het. So ons het nodig om na die kerk toe te kom. En as die president hom vanaand toemaak, dan sê ons, dis nou hartseer, maar ons gaan op alle maniere planne maak, maar ons gaan die Here loof en prys, ons gaan nie ophou daarmee. En die derde ding is, as die Here jou aanraak hier in die gebou, en nie net hier in die gebou nie, in jou lewe, want jy is 'n tempel van God. Die Here jou aanraak, dan gaan maak jy 'n verskil in die wêreld. Dan kyk jy nie neer op ander nie. Dan blameer jy nie ander nie. Dan is jy op 'n plek wat jy jou maatjies help wat dit nodig het. Jy weet hoe lekker dit is om mekaar te help. Want hy help ons ook hierdie wêreld dat meer van hulle die Here dien. So ek wil jou vandag huis toe stuur. Kom ons gaan vertel vir die wêreld hoe kom die NG Kerk. En is nie die NG Kerk, dis Bredasdorp gemeente. En is hartseer, die laaste twee sondae kon ons een diens volmaak van 50. Die VGK het die laaste twee sondae elke twee dienste is chock-a-block vol. So ek vra wat van ons mense en wat gaan aan met ons? So ek wil jou huis toe stuur. Nie om jou aan te kla nie, ek begin by myself. Kom ons wees gehoorsaam, kom ons laat toe dat hierdie stemmetjie die Heilige Gees met ons praat. Maar kom ons gaan aan by die Here. Kom ons wees gehoorsaam, kom ons kom by mekaar uit, kom ons maak afsprake. Kinders, daar is vir my niks wat my vir my meer opgewonde maak. En ek onthou ek het dit amper 20 jaar terug gesê, hoe gaan ons die kinders terugbring in die kerk, die ouers van die kinders? Toe sê ek, as jy die kinders reg aanspreek, dan gaan die kinders vir ma en pa sondagmôre as hulle moeg is, wakker maak en sê, kom kerk. So ek challenge julle kinders. Ma en pa, ons het so baie hierdie week beklei, ons het nodig om kerk toe te kom, ons het nodig om stil te raak. En jy weet as jy hier weggaan, as jy ander mens. Want Jesus gee jou elke keer 'n nuwe begin, 'n nuwe kans. So baie dankie dat jy vanoggend hier was. Julle moet julle vakansie geniet. Maar dit beteken nie ek is die Here is op vakansie. En ek sê dit want dis hoe ons dink.
Yes, ek kan rus. Sondag is jy se rustig. Kom ons gebruik dit om tyd in die Here te spandeer. Baie dankie. Geniet julle weer.